Kom ons bid saam en dan vra ons dat die Here die skrif vir ons sal oopbreek vanaand. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat ons na u woord toe kan kom. Dankie dat ons nou ook kan lees oor die instelling van die Paasfees in die Ou Testament, die oorspronklike bedoeling daar agter, en dankie dat ons ook kan sien, Here, dat dit in Christus vervul is. En ons bid, Here, dat die Heilige Gees die skrif vir ons sal kom oopbreek vanaand, want daarsonder sal ons dit nie verstaan nie. Mag U kom spreek, Here, en ons as die dienaars luister. Amen. Julle, ons eerste skriflesing kom uit die Ou Testament, Eksodus 12 vanaf vers 1 tot 14. Eksodus 12 vanaf vers 1 tot 14 en dit opskrif is die instelling van die Paasfees. Ik lees vir julle vanaf vers 1. In Egypte het die Here vir Moses en Aaron gesê, hierdie maand is vir julle die belangrikste maand, en dit moet die eerste maand van die jaar word. Sê vir die hele gemeente van Israel, elkeen moet sorg dat hy op die 10de van hierdie maand 'n lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. As 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, kan 'n man en sy naaste buurman dit onder mekaar verdeel volgens die getal persone. Julle moet die lam deel volgens elkeen se behoefte. Dit moet 'n jaar oue rammetjie wees, sonder liggaamsgebrek, 'n skaap of 'n bok. Julle moet hom goed oppas tot die 14de van hierdie maand, en dan moet die hele gemeente van Israel teen laatmiddag slag. Julle moet van die bloed smeer aan die sykante en die bokant van die deurkusyn van elke huis waar julle die lam gaan eet. Nog dieselfde nag moet julle die vleis eet. Julle moet dit gebraai eet, saam met ongesuurde brood en bitterkruie. Julle moet dit nie rou of in water gekook eet nie, maar oor die vuur gebraai, met kop, potjies, binnegoed en al. Julle mag niks daarvan tot die volgende môre laat oorbly nie. As daar vir die volgende môre tog iets oor is, moet julle dit verbrand. Julle moet dit haastig eet, aangetrek vir die reis, skoene aan die voete en kierie in die hand. Dit is die Paasfees van die Here. Daardie selfde nag sal ek deur Egipte gaan om al die eerstelinge van die Egiptenaars, mens en dier, te tref. Met al die Egiptiese gode sal ek afreken. Ek is die Here. Die bloed aan die huise waarin julle is, sal 'n teken wees. Waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan, en die vernietigende slag waarmee ek Egipte gaan tref, sal julle nie tref nie. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat hulle moet vier. Nou hierin wil ek net vir julle sê, voordat ons na die volgende skriflesing toe gaan, die sakramente wat ons bedien in die kerk het elkeen 'n Ou Testamentiese wortel. Die nagmaal is gekoppel aan die Paasfees en die doop is gekoppel aan die besnydenis wat gegee is aan Abraham en sy nageslag. Nou wat ek wil hê julle moet hierso sien is dat die oordeel van God, soos ons nou uit die Hebreërsboek die laaste paar maande oor gesels het, oor Egipte kom, en dat die laaste plaag wat die Egiptenaars gaan tref is die dood van die eersgeborenes. En wat hier interessant is dat die bloed van die lam 'n huisgesin van daardie oordeel spaar. Nou ek wou dit vanaand vir julle kom wys, maar ek wil net hê julle moet julle geestesoog gebruik vir 'n oomblik. Maar as jy dit sou moes gaan teken het op 'n bladsy waar die bloed opgesmeer is, die sykante en bo op die boonste kusyn, wat gebeur met daardie boonste bloed? Dit drup tot onder. En as ek 'n kruis in daardie deurkusyn moes teken, is dit presies waar die spykers en die doringkroon op ons Here Jesus Christus sou gewees het. Man, toe Johannes hom sien, julle sal dit nou hoor, toe sê hy vir Christus, daar is die lam van God. Daar is die lam van God. So ek wil hê julle moet sien dat selfs in Egipte, in hierdie moment die verlossing van Israel, word Christus reeds vir my en vir jou voorspel. Dat wanneer die oordeel van God kom en jy en jou huisgesin is onder die bloed van die lam, dan gaan die oordeel van God jou verby. Dis wat ons vier. Dis waar Paasnaweek gaan. Hulle het hulle verlossing gevier uit Egipte uit, en jy en ek vier hierdie naweek ons verlossing van sonde. Sonde was my en jou meester, sê die Bybel. Ons is 'n slaaf van die sonde. Maar in Christus is u en ek vrygekoop.
en het hom sy lewe gekos. Verder lees ons vanaand uit 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26. Vers 23 sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, dan verkondig julle die dood van die Here totdat hy weer kom. Die volgende skriflesing is Johannes Evangelie, hoofstuk 13, van vers 1 tot 17 en dan 31 tot 35. Die evangelieskrywer sê, voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader toe oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad, hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duiwel het toe klaar vir Judas seun van Simon Iskariot op die gedagte gebring om Jesus te verraai. En Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God toe teruggaan. Toe hy van die tafel af opstaan, hy het toe van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê toe vir hom, u sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En Simon sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai en daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas het en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy toe vir hulle, verstaan julle wat ek gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. En dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. En julle weet dit nou, gelukkig is julle, as julle dit ook doen. Kom ons gaan na vers 31 toe. Vers 31 sê, toe Judas uit is, sê Jesus, nou word die seun van die mens verheerlik, en God word deur hom verheerlik. En aangesien God deur hom verheerlik word, sal God self hom ook verheerlik, en hy sal hom binnekort verheerlik. My kinders, ek is nog net 'n kort tydjie by julle. Dan sal julle my soek, en soos ek vir die Jode gesê het, sê ek ook nou vir julle, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. En ek gee vir julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, so moet julle mekaar ook lief hê. En as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Net tot sover. Nou gemeente, soos ek vroeër gesê het, ek gaan nie vanaand lank preek nie. Ons gaan môre in diepte bietjie reflekteer op Jesus se kruisiging, op die rede agter, die motivering daarvoor ensovoorts. Waarop ek wel vanaand wil fokus, is dat Jesus se liefde, as ons daar 'n bietjie gaan reflekteer, doen twee goed in hierdie storie.
Aan die een kant was die Here se liefde my en jou skoon, en aan die ander kant gee dit vir my en vir jou 'n oproep om heilig te lewe voor hom. En ek gaan dit vir julle net so 'n paar tekste gee. In vers 1 tot 5 lees ons dat ons Here Jesus nie hou van hoogmoedigheid nie. Dat ons Here Jesus nie daarvan hou as mense te veel van hulle self dink nie. En ek wil vandag vir julle sê, dit is 'n ding wat my baie na in die hart lê in hierdie laaste ruk, en julle kan my vrou vra, dit hou my nagte wakker, wanneer ek dink oor hoe die wêreld hierdie evangelie aan ons voorhou. En wat gepreek word oor die wêreld heen as dit kom by Paasfees. En dieper as dit, broer en suster, as dit kom by God se liefde. Liefde, broer en suster, het iets geword wat ek dink baie goedkoop is. Liefde is afgewater tot 'n ja-broerdery. Instemming. Vir alles wat jy doen. Die oomblik wat jy geopponeer word, of die oomblik wat iemand jou probeer nie teregwys, dan is jy besig om liefdeloos op te tree. Dis die narratief. En ek dink baie van ons het ingekoop in daardie narratief. Maar wat my hoop is hierdie naweek is dat julle sien, soos ek op Facebook ook gepost het vroeër, Paasnaweek gaan nie net oor liefde nie. Alhoewel dit die hooffokus is dit nie alwaaroor dit gaan nie. Waarmee ek en jy gekonfronteer word, broer en suster, is die rede vir hoekom Christus moes kom. Is die rede vir hoekom Christus kruis toe moes gaan. Hoekom was die kruis enigstens nodig en deel van hierdie verhaal? Hoekom is dit nodig vir 'n lam om geslag te word? Hoekom is dit die enigste manier hoe God my en jou kon vryspreek? En ek wil hê ons moet daaroor reflekteer. Want ook wat gebeur in die kerk en wat 'n boodskap is wat omarm word in die kerk, is dat sonde iets lig is. Dat dit 'n fout is wat een ek begaan, 'n swak oomblik dalk. Broer en suster, waarmee ek gekonfronteer word in my eie lewe, en ek hoop waarmee julle gekonfronteer word vanaand en oor hierdie Paasnaweek, is om te hoor en te gaan dink en te gaan reflekteer dat die loon van die sonde, sê die woord van God, is dood. Neem u en ek dit ernstig op? En jy is daardie dood gespaar. Neem u en ek dit ernstig op? In hierdie storie gaan dit daaroor dat die Here, alhoewel hy God is in gestalte, in menslike gestalte, volkome mens, alle lof, alle eer, alle heerlikheid kom Jesus toe in hierdie moment. Kom demonstreer hy vir ons nederigheid. Hy was sy disippels se voete. En daardeur word vir my en vir jou iets uitgebeeld. En dit is dat die kerk, wanneer ons in Christus wedergebore word, ook daardie selfde gesindheid sal hê. Teenoor mekaar, teenoor die samelewing, ons maak die deure van die kerk wyd oop vir enige een wat gebroken is, wat 'n leerstelling ervaar het, wat vasgevang voel in sonde en klomp hartseer, tragedie in die wêreld daar buite. Ons maak die deure wyd en suid oop. Ons rol die rooi tapuit uit vir enige een in die gemeenskap. En dan wat kom hoor hulle hier, broer en suster? My hoop is, hulle kom hoor 'n boodskap van hoop, transformasie, oorwinning, genesing. Dat jy kom nie in en jy bly soos wat jy was nie. Jy kom in en jy kom ontvang 'n boodskap wat vir jou hoop gee, om te sê daar is vir jou oorwinning oor hierdie ding waarmee jy dalk sukkel, of waarin jy vasgevang voel. Daar is vir jou genesing wanneer jy hartseer in jou hart het, wanneer jy dalk 'n gebroke hart het. Is daar vir jou genesing in ons Here Jesus Christus. Daar is oorwinning in Christus. Gemeente, ek wil eerlik vir u vra, in hierdie Paasfees, glo u en ek dit? Glo u en ek dit? Ek het so 'n ding neergeskryf wat ek graag vir julle wil deel. Liefde, wat Jesus vir ons uitstraal, dien nederigheid. En dan wil ek vir jou 'n vraag vra. Wie is daar in u lewe? Daar waar jy sit, by jou huis, jou werksplek. Wie is daar in jou lewe wat vra vir 'n voete was tipe liefde, wat dit nodig het? Diensbaarheid.
wat jou laat afbuk en jouself onder iemand anders plaas? Sou iemand aan wie jy kan dink? Wat ook in hierdie verhaal, veral vers 6 tot 11 en 21 en 27 vir ons uitgebeeld word, is dat liefde ook waarheid spreek. Wanneer Petrus te trots is, wanneer Jesus sy voete wil was, het Jesus dit nie net gelos nie. Toe hy vir Jesus gesê het, jy sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Sê die Here, as jy nie my toelaat om jou voete te was nie, het jy nie deel aan my nie. En klink dit in vandag se konteks, na die tipe liefde wat vir ons voorgehou word. Hoe kan die Here vir iemand sê, as jy nie doen nie, dan het jy nie deel aan my nie? Wat probeer Jesus kommunikeer? Dit is transformasie. Die afsterf van die ou jy, die sondige jy. Jy het gehoor, hy gebruik die woorde om te sê, julle almal is skoon, behalwe een. Wat sê die Here Jesus Christus? Niemand het verlore gegaan, behalwe hy wat verlore moes gaan nie. Sonde, broer en suster, weer eens, is iets waarmee ons gekonfronteer word, en iets wat ek en jy mooi oor moet gaan dink. Liefde sonder waarheid, is niks anders as apaties nie. Apaties beteken, daar's nie kommer nie. Is gevoelloos. Die rede hoekom die kerk uitreik na mense toe, broer en suster, is omdat ons lief is vir mense. Die rede hoekom ons mense konfronteer op grond van hulle sonde, is omdat ek jou lief het. Die rede hoekom ek vir jou hoop wil gee, en genesing wil gee, en 'n alternatief vir jou wil voorhou, as wat jy dalk gehaat het, is omdat ek lief is vir jou. Dis nie omdat ek jou haat nie. Maar hier is die ander kant van die muntstuk. Waarheid sonder liefde is baie dikwels wreed. Hoor julle dit? Liefde sonder waarheid is apaties, gevoelloos, maar waarheid sonder liefde is baie wreed. En daarom behoort ons te strewe, weer eens, soos julle nou gehoor het in die hele Hebreërs reeks, na 'n balans tussen die twee. Ons moet versigtig wees om een kant toe of ander kant toe te sterk te leun en te steun. Dink aan baie van die verhale in die Bybel. Vraag wat ek dan vir julle het, is die volgende. Waar roep die Here jou om waarheid te spreek in liefde, soos ons Here Jesus, eerder as om stil te bly? Waar roep die Here jou om in waarheid iets te spreek, eerder as om stil te bly? Die laaste ding wat ek vanaand vir julle wil sê, is dat liefde roep ons op tot navolging. En dit is redelik eenvoudig. Die Here Jesus Christus sê in hierdie teks, dit wat hy gedoen het, is om vir ons 'n voorbeeld te stel, en dat ons hom sal navolg in dit, en as ons dit doen, sal ons gelukkig wees. En dit laat my dink aan daardie gesegde in die Bybel, waar die Here gesê het, jy is veel meer gelukkiger as jy gee, as wanneer jy ontvang. En daarom is daar 'n oproep vanaand vir die kerk, om vir jou eintlik te vra, hoe kan ons as 'n kerk meer soos die bokamer wees? Bedoelend, dat dit 'n plek word van diensbaarheid en waarheid. Hoe kan ons as 'n kerk hierdie atmosfeer uitstraal na mense toe, dat wanneer hulle in ons teenwoordigheid inkom, beleef hulle gasvryheid, beleef hulle vriendelikheid, beleef hulle 'n opregte vorm van liefde wat geanker is in waarheid. Ons glo hierdie dinge het gebeur. Daar was 'n boefretrek met disippels. Daar was 'n boefretrek met ons Here en sy volgelinge. Daar was 'n kruisgebeurtenis. Jesus is begrawe en hy het gesterf en die kerk was in rou. Sy disippels was in rou, maar daardie Sondagmôre is Jesus opgewek uit die dood uit en hy leef, en meer as 500 mense het hom gesien en hulle het voor hom gebuig. Toe die ongelowige Thomas byvoorbeeld by Jesus kom en sy vinger in sy wonde steek, toe sê hy, my Here en my God. Broer en suster, ons glo dit is geskiedenis. Ons glo dis waarheid. Maar ons word opgeroep ook om daardie waarheid aan mense oor te dra. En dit nie vir onsself hou, omdat ons dalk bang is vir die konsekwensies as mense nie van die boodskap hou nie. Hoor julle dit? 3 vrae wat ek vanaand vir julle gee. 1. Wie in jou lewe vra vir 'n voete was tipe liefde? 'n Diensbaarheid wat van jou verwag of van jou vra om af te buk? 2. Waar moet jy waarheid spreek in liefde soos ons Here Jesus, eerder as om stil te bly? 3. Hoe kan ons as 'n kerk meer soos die bokamer wees, 'n plek van diensbaarheid en waarheid? Om af te sluit,
Jesus se liefde in die bokkamer wys vir ons dat liefde tot die uiterste toe gaan. Dit dien en konfronteer. Dit is nie apaties nie, gevoelloos nie, sonder kommer nie. Maar dis 'n oproep tot vernedering, diensbaarheid, afbuk, ander hoër ag as jouself. Christus se uiterste is sy lewe. En dit gaan ons môre herdenk. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons op hierdie verhaal kan reflekteer. Ek bid vir elkeen van ons vir krag, vir inspirasie, vir moed, om te kan lief hê soos U van ons verwag. Dis die laaste opdrag wat U vir U disippels gegee het, ons Here Jesus. Dat ons mekaar sal lief hê soos U ons lief gehad het, tot die uiterste toe. Mag ons ander hoër ag as onsself, in ons huisgesinne, in die werksplek, waar ook al ons beweeg, vreemdelinge, dat ons gasvry sal wees, dat ons hulle met vriendelikheid en respek sal hanteer, en wanneer hulle in ons vergadering inkom, dat ons waarheid sal spreek, die moed sal hê om dit te doen, selfs wanneer dit moeilik is om dit te doen. Ons bid, Here, dat ons hierdie liefde waarna U ons oproep, sal uitstraal, maar ook dat ons dit sal internaliseer, dat ons ook as 'n individu, as 'n huisgesin, dit sal omarm, dat ons geliefd is deur U. Dat U ons so lief gehad het, dat U tot die uiterste toe gegaan het, om ons plek aan die kruis te neem. Die loon wat ons almal verdien het, U betaal. Dankie daarvoor, Here. En wanneer ons nou na die tafel toe kom, bid ek met opregte hart, dat U die tafel vir ons sal voorberei, en dat ons daardeur versterk sal word vanaand. In Jesus naam. Amen.